Adjunct Speaker, om 'n konsepwet so vaal onskuldig en tegnies soos hierdie te debatteer in 'n tyd soos hierdie moet elkeen van ons laat met 'n gevoel van surrealisme. Natuurlik is ons bly dat die regsadministrasie fonds voortaan bestuur sal word in ooreenstemming met 'n wetlike raamwerk, hooplik selfs tot die tevredenheid van die ouditeur-generaal, wie vir jare nie eers bereid was om 'n opinie oor die chaos waarin hierdie fondse verval het uit te spreek nie. Maar, adjunct speaker, hierdie parlement sukkel met 'n geloofwaardigheidskrisis. Openbare vertroue in hierdie wetgewer is waarskynlik op die laagste vlak sedert 1994. Die publiek vra tereg hoe ons as wetgewers, toegerus met kragtige meganismes van toesighouding oor die uitvoerende gesag, kon toelaat dat behalwe vir ons howe, min of meer elke grondwetlike instelling besmet kon word met politieke vooroordeel. Suid-Afrikaners sal wonder waarom ons 'n wet soos hierdie debatteer, eerder as die skaamtelose gedrag van ons direkteur van openbare vervolging, en nie eerder by die president daarop aandring dat hierdie man geskors word weens sy gebrek aan vakkundige kennis, wysheid, insig, oordeel en onafhanklikheid nie. En vir die agbare Mahela adjunct speaker wil 'n mens sê, dis tyd dat die lede van die ANC op die portefeulje komitee wakker word en besef, Suid-Afrika is besig om julle tipe ANC-lede agter te laat. Adjunct speaker, Suid-Afrikaners sal ook wonder waarom ons as wetgewers weer eens traag is om eerder en onwillig om hand in eie boesem te steek en die klaaglike mislukkings van hierdie wetgewer soos uitgewys deur die openbare beskermer te ignoreer. Waarom sal ons mense tereg wonder spandeer parlement amper 'n uur om 'n wet soos hierdie te debatteer waaroor almal saamstem? Waarom gebruik ons nie die tyd eerder om te praat oor die brandpunte van die dag nie? Die antwoord op hierdie vraag is natuurlik baie eenvoudig. Die ANC funksioneer op die oomblik uit en uit op 'n grondslag, mooi saamgevat in 'n spreekwoord, wat ironies genoeg inderdaad ook van toepassing was op die ou nasionale party, wie natuurlik vandag grootendeels in die banke van die ANC te vind is, eerder as by die oppositie. Hierdie spreekwoord, agbare adjunct speaker, sê, bo blink, maar onder stink. Adjunct speaker, om te probeer voorgee dat alles wel in ons land is, deur wette soos hierdie te onderwerp aan 'n onnodige debat, moet die gevolg hê dat ons meer landsburgers net meer en meer hierdie huis met agterdog sal beheen, en tot die gevolgtrekking sal kom dat die ANC kaukus voeling met werklikheid verloor. Ons mense word nie meer geflous nie. Soos 'n ANC-kollega uit die Vrystaat gister vir my sê, Matsatsi Aluyana, hierdie is anderster tye. Ek dankie.